Kerk, dis vrijdag, is my voorreg om saam toe te kuier. Ek hoop het jou plek bespreek vir die naweekse dienste. Vir al ons senior, sondagmiddag het ons een senior dienst vir die wat bo 60 is. Ons voordienst begin al reeds om 4:00. Ek hoop om jou daar te sien. Nou, ons het die laatste paar weke gepraat oor wie is Jesus en ek wil vandag daarmee klaarmaak. Volgende week begin ons oor die leringe of die woorde van Jesus, wat ek en jy kan doen praktisch wat Jesus vir ons kom leer het. Maar wanneer ons in Jesus' voetstappen volg, Matteus 16, kom sê Jesus iets. Iets baie in Engels is profound, iets rarig amazing. Hy kom sê, as enig iemand my volgeling wil wees, moet hy sy kruis opneem en my volg. Nou, dit is groot woorde daar. Dan gaan hy selfs verder en hy verduidelik het. Hy sê dat die wat hulle lewe wil behou, gaan het verloor. Maar die wat hulle lewe verloor, om my wil, sal dit behou of sal lewe kry. Nou ek wil vir jou sê dat vir my en jou wat regtig volgeling as Jesus, van Jesus is, as ek en jy regtig sê, ek is een volgeling van Jesus Christus, dit is my lewe, wil ek vir jou sê, dit is een kruislewe, dit is een lewe neerle lewe, dit is alles wegskuif van self, wat in jou self belangrijk is, om het weg te skuif en Christus te volg. Dit is vir my aan die center van wat het beteken om een volgeling van Jesus te wees. Hy sê, neem jou kruis op en volg my, lee jou lewe neer. Nou, dit is een baie moeilike ding vir my en jou, maar dit is die voorbeeld van Jesus Christus, en hy het letterlijk, fysisk, vir ons kom modelleer, vir ons kom wys hoe ek en jy in die realiteit moet leef. So wanneer ek en jy kom en sê, ons is volgelinge van Jesus, moet ons verstaan die implikatie van dit. Dit is een kruislewe, dit is bloedsweet baie keer, dit is swaarkry, dit is keer alleen wees, dit is verwerp voel. Dit is een klomp dinge wat Jesus vir ons kom wys het, maar ek leef my lewe neer en ek volg jy. Daai prys in die moderne samenleving, wil ek jou kom waarsku en vir jou kom sê, daai prys gaan al hoe duurder en al hoe swaarder word, soos wat die skeiding tussen geregtigheid en ongeregtigheid, volgelinge van Jesus en mense wat in duisternis leef, daai skeiding gaan al hoe duideliker word, en ek en jy gaan elke dag een besluit moet maak, ek gaan vandag my kruis opneem, en ek gaan Jesus volg, al is dit swaar, al is dit moeilik, al is dit leiding, al moet ek my lewe neerleef vir dit, ek sal dit doen, want ek wil sy volgeling wees, elke dag van my lewe. En ek hoop dis waar vir jou vandag weer op niet. Soos wat ons terugkyk oor hierdie realiteit van wie Jesus is en wat hy vir my en jou kom wys het. Jesus het die voorbeeld gestel en hy het sy kruis opgeneem, hy het die wil van sy vader gedoen en hy het sy lewe neergelê. En ek en jy moet ook dieselfde doen in Jesus naam. Vrede en sterkte en mag die krag van God jou deel wees vandag en in elke dag soos jy jou kruis opneem. En omvolg vrede vir jou.